Ja, goeiemôre dames en here. Baie welkom op hierdie fantastiese, pragtige nat dag by Kobus en Marley. Kobus, julle plek lyk mooi. Is lekker om hier te wees, hoor. Dit is konsortium se 113de veiling. Dis ons afslaer hier, Jakkie se 96ste veiling wat hy vir ons hou. So kom ons gee vir Jakkie 'n lekker hand op dit. As alles reg loop, dan is ons veiling wat by Claude en Greg plaasvind volgende jaar, einde Januarie, gaan dit Jakkie se 100ste veiling wees. En is die eerste afslaer wat in Suid-Afrika 100 veilings vir een besigheid gehou. So Jakkie, ongelooflik, hy is nog een dag afwesig hier. Ja. Voor ek ons borge voor dankie sê, net belangrik, ek het ingeskryf 12 konsortium lammers by Lamb Champs wat in Pretoria plaasvind. Dink is 25 Julie en dan 24 September braaidag by Boland Landbouskool in die Kaap. Het ek 12 lammers ingeskryf vir die kompetisie en 12 lammers in die boks. So die eerste 12 konsortium boere wat vir my kom sê, jy is dan deel van daai pakkie. So ek dink Lamb Champs het goeie blootstelling gegee vir skaapboere oor die algemeen. Ek dink die publiek het daar bewus geraak van die uitdagings van skaapboere en laat ons eintlik 'n ongelooflike respek vir ons produk verdien en vir ons boere wat met skape boer. So kom ons gee sommer vir skaapboere ook 'n lekker hand. Ek dink ek wil vir die hele konsortium span, vir Wif, Casper, Wif, die werk wat jy doen is net absoluut ongelooflik. Hoe Wif die projekte absolute beheer vat, rigting gee, die eenvormigheid regdeur en hoe ek in Suid-Afrika kom by ouens wat die goedkoopste ramme koop op ons veiling en hoe daai ramme uitdraai is net absoluut fantasties. Dit gee my soveel vertroue vir die produk en die integriteit wat ons hier so het. So ek wil hê julle moet vir Wif 'n lekker hand gee. Dan Kobus, ek het vir jou en Marley dankie gesê, welkom gesê op julle eie werf. Ons borge mense, vat hierdie boekie saam met julle huis toe. Sit dit op jou bedkassie, bly so deur hom. Ek dink Madeleine doen 'n ongelooflike professionele werk met hierdie katalogus. Ek dink hy's regtig pragtig. En agter mekaar, so ek sê, ek dink nie Madeleine het een stelfout gemaak of een spasiefout gemaak in amper in 113 katalogusse nie. So absolute perfeksionis. Dis nie altyd maklik om met 'n perfeksionis getroud te wees nie. Maar sy sorg die goeders agter mekaar is. Dan ons borge, kyk uit as jy wil draadspan. As daar voor die einde van die week bestellings is, as daar spesiale aanbod, julle kan met Mike Nel praat. So kyk uit is een van ons groot vennote. Dan weet julle van ons veiling wat oormôre by die Gariepdam is. Ons 114de veiling, daar is ons 30 ramme op en 1500 ooie, waarvan 1300 dragtig is. 'n Ongelooflike aanbieding. So wees daar. Abelusi Wool, Sigar Masrel, ek het nie iemand van hulle hier gesien nie. Dan het ons vir BG se, BG Baardnors van Zoetis. Waar is BG? Daar is BG, BG, baie dankie vir julle volgehoue ondersteuning. En dan Engine, as julle brandstof ingooi, gaan praat met Engine, Paul Delport in sy afwesigheid. So ondersteun die mense, hulle ondersteun, is groot vennote van konsortium. Dan Mario, jy met jou span, is lekker om saam met jou veiling te hou. Jy's 'n lekker mens, jy het 'n lekker span saam met jou. So Vleis Sentraal, baie dankie aan julle. En dan laaste maar nie die minste nie, Ford het die laaste 2 maande wiele onder my gat gesit. Hy bakkie het binne 'n maand 12.000 kilometer op om by al die 72 afsprake die laaste maand om by boere uit te kom. So as julle wil navraag doen oor 'n Ford, hy ry sag, jou niere gaan dit hou. En praat met Iman Otto in Bloemfontein met Wynand Swanepoel. Ja, mense, baie dankie, Dr. Van Rooyen. Kan jy net so vinnig oor bek en klou? Ons weet dis almal is 'n bas daar buitekant, al die goed rondom dit. Hy het nou die dag op die Bloemfontein het ook net so vinnig vir die boere ingelig rondom dit. So Dok, baie dankie vir jou bydrae wat jy leer vir konsortium rondom biosekuriteit. Waardeer baie. Baie dankie julle hoor. Jammer, ek het hoogtevrees. Ek wil net vinnig iets oor bek en closure sê. Die eerste plek wil ek vir konsortium en vir al die manne wat bereid is om aan te gaan met hulle veilings ten spyte van al hierdie probleme wat ons in die land het. Vir julle sê baie geluk. Ek dink dit is baie goed dat ons normaalweg aangaan met wat ons doen en dat ons nie weghardloop vir hierdie siekte nie. Ons moet aanvaar dat bek and closure vir die volgende 7 tot 10 jaar nog in die land 'n realiteit gaan wees en ons moet maar net ons biosekuriteitsmaatreëls en ons planne in plek kry en sorg dat ons daarmee saamleef. Dit is nie 'n doodsvonnis nie, veral hier in die Karoo waar die son lekker skyn, is bek and closure eintlik 'n baie klein probleem, maar die son kan keer dat die siekte kom. Nat dae soos hierdie natuurlik is 'n groter bedreiging omdat die virus dan nou nie blootgestel word aan sonskyn nie. Maar ek wil net vinnig sê dat al die diere wat betrokke is by vandag se veiling is deurgekyk. Ek ken hierdie kuddes al vir 'n lang tyd. Ek ken die omgewing goed. Ek het baie boere wat aan my rapporteer oor wat aan die gang is met die siekte. So u kan met veiligheid koop vandag en u kan die diere verskuiwe. Ons het 'n sertifikaat reg. Hy sal net nou beskikbaar wees wat jy kan saamvat wat sê dat die diere vry is van bek and closure. Ons het hulle almal deurgegaan en hulle is almal gesond. Net een laaste ding oor bek and closure. Die belangrikste ding van bek and closure is dis diere wat dit versprei. Hou net jou afstand. Bly net seker, maak net seker dat diere van onbekende oorsprong nie by jou op die plaas kom nie, laat hulle nie te naby aan jou grensdrade kom nie en maak doodseker van waar af die diere kom. Hou jou afstand van die paaie af. Maak seker jy bly ver weg van bure wat onverantwoordelik is en ons behoort deur hierdie ding te kom sonder te veel ontwrigting in die Karoo. Nou, sê baie dankie Dr. Van Rooyen. Ja, dankie vir jou insette. Dames en here, dit is ook 'n voorreg om vir Meerkat hierso vir ons welkom te sê vanoggend hier by ons. Baie dankie dat julle deel is vir die veiling. Hulle gaan vir ons groot deel van die ooi veiling hanteer. En baie dankie daarvoor. Ons het ook kopers wat geregistreer het aan die aanlyn kant. Ons sê ook vir daai kopers baie dankie dat julle deel is van vandag se veiling. Reg, dames en here, ons gaan begin met die ooie. Soos julle kan sien, het almal blaai soos die julle nie het nie. Ek gaan in elk geval alles vir ons mooi lees. Baie eenvoudig, al die ooie twee tand, oop pink tag ooie, dames en here, 2,5 maande wol. Die bestuursprogram is alles in orde, bloutong ABC, hulle het 'n Covexin gehad, streng alles gedoen. En in hierdie groep is 'n totale getal van 306. Die hoogste beer kan kies hoeveel kraal hy wil hê met 'n 306. So ek gaan hulle opveil, dames en here, pragtige ooie, die een lyk soos die ander een. Dit is wat ons al elke konsortium veiling sien, maar hierdie groep staan absoluut uit. En dames en here, dit is lot 90 tot 99, die hoogste beer kies hoeveel kraal hy wil hê. Almal tevrede? Ons voorwaardes van verkoop ook, vriende, is normale verkoopsvoorwaardes soos op enige ander vleissentraal veiling, het ek net dit ook sê. En ons vertrou julle daarmee vertroud is. As daar enige vrae is, kan julle my vra. Afrekening word geskied na afloop van die veiling. Laai van die diere sal geskied met die nodige dokumentasie. Enige vrae? Almal tevrede? Right, kan ons begin. Right, eerste lot. 30 van hulle. Daar's 306 in totaal, twee tand oop ooie. Julle het al die inligting, vriende, kos gaan. Right folks, have a look here. Stop here, Bruce says. And I get 2.5 December, down, I get 2, 5, down, I get 2, 2, banana, I get 2, 2, meneer, wie sê, I get 2, thank you, down, I get 2, down, I get 2, 2, banana, I get 2, 2. At 2300, banana, I get 2, 3, I get 2, 3. At 2, 3, banana, I get 2300, I get 2, 3, 50, now, I get 2, 3, 50, now, I get 2, 3, 50, I get 4, thank you, I get, I get 2, 4, 50, I get 5. And I get 2.500, I get 2, 5, Cassie, by jou 2, 5. And I get 2.500, I get 2, 5, down, I get 2, 5, banana, I get 2.500, I get 5, 50. At 2, 5, 5, down, I get 2, 5, 50, down, I get 2, 5, 50. And I get 2, 5, 5, dan begin, I'm gonna get 5, I'm gonna get 2, 2, 50, right in it as we go here, 2550, almal klaar, 2, 2, 50, no more, done. Almal vat, baie dankie, julle is verkoop, 306 van hulle, baie dankie. 2550. Frederik, net daai nommer asseblief. Karina, baie dankie, 51. Right, die volgende lot, 100, lot 100, lot 101, 102. Selfde storie, twee tand oop, pink tag ooie, dames en here, 4 maande vol. 4 maande wild, so maand en 'n half meer, Bloutong ABC 2 keer gekry, Multiweek P 2 keer, Slengdal is om datum, Matt Philip ons verkoper, 66 uit hierdie groep uit. Matt, baie dankie, jy het vir ons ook 'n pragtige groep gebring. Soos gewoonlik, hier is ons hulle. Right folks, here we go. 66 in total. Dames en here, almal by, kom ons gaan, wie sê? 2-2 vir 'n begin. 2-2, thank you, very good, 2-2, 15, I'm gonna get 2-2, 15, I'm gonna get 2, 3, I'm gonna get 15, I'm gonna get 2, 3, 15, I'm gonna get 4, and I get 2, 3, I'm gonna get 4, 3, very good, 2, 4, I'm gonna get 4, 50, very good, 2, 5, I get 2.5 days, I'm gonna get 2, 5, and 2.5 days, I'm gonna get 2, 5, but I'm gonna get 2,500, but I'm gonna get 2, 5, the side, and 2,500, almal klaar, 2, 5, no more selling at 2, 5. All done. 2, 5, Matt, kan ek verkoop, 2, 5. Baie dankie, 2, 5 Casper, aan jou, almal vat 66 is weg. Nommer asseblief Casper? 7. Al die pad Delmas toe, baie, baie dankie, my onderbeers, ek sê vir julle ook baie dankie.